Goeiemôre broeders en susters. Baie hartlik welkom almal wat vanmôre hier in die erediens is. Ook baie hartlik welkom aan almal wat saam met ons luister, wat saam met ons ingeskakel is op YouTube of direk nou met Twitch. Ons is dankbaar om saam met ons diaspora ook hierdie diens te kan hou. En mag die Here by ons wees en mag hierdie diens werklik tot eer van sy naam wees. Ons mag begin vanmôre en ons gaan saam sing. Ons gaan sing skrifbereming 20-1, dis die môre gebed. Daarna sing ons 'n nuwe lied wat Jonah al 'n paar keer gespeel. Daar was 'n paar versoeke vir haar ook dat ons dit sal sing. Dis 'n gebed vir Afrika. En dan skrifbereming 17-1, vers 1 en 6 voor die erediens.
ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskape het en wat getrou bly tot in ewigheid. Geliefde broeders en susters, genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en van die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan en daarna dan bly ons ons geloof, maar ons sing eers Psalm 89 en daarvan die eerste en die sesde vers. Glo in God die Vader, die almagtige skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, Hy sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om te oordeel die lewendes en die dooies. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en ewige lewe. Geliefdes, ons gaan die eerste tafel van die wet van die Here saam sing, Skrifberuiming 9-2, die tweede tafel gaan ek self lees. Die eerste tafel is in sy wese dit wat Deuteronomium 6 vir ons leer. Miskien is dit ook iets wat u kan gaan lees in die komende dag. Lees 'n bietjie Deuteronomium 6 en dan besonder oor die, want dis die opsomming, dis wat die Here Jesus Christus aanhaal wanneer hulle vir hom probeer vasvra oor watter wet is die belangrikste. En dan haal hy Deuteronomium 6 aan. En dis die eerste gedeelte, gaan oor ons liefde vir God. En alles wat daarop volg, dis 'n baie besondere gedeelte, die heel eerste gedeelte van Deuteronomium 6. En die tweede gedeelte, die tweede antwoord wat sê, gaan oor ons naaste, is Levitikus 19 wat hy aanhaal. So ons gaan dit saam sing, die eerste wet, deel van die wet. Nou weet ons dat as ons die wet probeer indeel in wetjies, dan raak dit al hoe makkeliker om het na te kom, want dit is net sekere dinge wat jy nie mag doen nie. Maar as die Here Jesus Christus op die aarde is, dan verander hy die wet in die sin dat hy dit vervul, en dan is dit nie wat jy nie mag doen nie, maar wat jy mag doen en kan doen deur die Gees,
om die Here lief te hê met alles in ons. En dan die gevolg is dat ons ons naaste sal lief hê soos onsself. En daarom hierdie twee tafels. Ons gaan dit dan ook so vandag in die erediens hanteer. Direk nadat ek die tweede tafel gelees het, gaan ons saam sing die lied 476, die eerste en die vierde verse. God hou sy woord altyd in stand. Geen mag kan dit laat wyk nie. Hy hou ons veilig in sy hand. Sy trou sal nooit beswyk nie. Al eis die bose dan hier alles wat hy kan. Dit bring hom geen gewin. Ons gaan die hemel in. Hy roof ons nooit Gods ryk nie. Die eerste en die vierde verse, wat ons dan staande sing na die tweede tafel van die wet. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Liefdes, ons gaan vanmôre die hele boek van Obadja lees.
al die verse as deel van die hele geskiedenis wat hier rondom is. Terwyl die Here sy woord vir ons oop is, dan kom ons bid saam en vra dat hy deur sy gees in ons sal werk. Here ons God, u ken elke stukkie van ons. U weet wat in ons elkeen aangaan. U weet wat ons al vergeet het. Maar u weet ook van ons toekoms. U weet wat van u maaksel te wagte is. En Here, u het medelee met ons. Volmaakte medelee. En daarom gee u vir ons u gees. Sonder u gees kan ons nie hoor. Here, sonder u gees kan ons nie sien. Het ons geen perspektief. Is ons beperk tot 'n oomblik, 'n moment in ewigheid. Maar uit u groot genade en barmhartigheid gee u vir ons u gees. En kan ons hoor. En kan ons sien. Kan ons hoor wat oor op hierdie aarde nie kan hoor. Kan ons sien wat oor op hierdie aarde nie kan sien. En dit is u. En dis waarom ons ook bid en vra, Here, as ons u woord lees, as ons daarna luister, gee dit ons sal hoor. Heere, gee ons perspektief om werklik te kan sien. En gee ons u vrede, sodat ons kan leef tot eer van u naam. Heere, ons is hier op aarde om u naam groot te maak. En dis al wat ons wil. Ook in hierdie diens, in hierdie momente hier, laat dit toch wees, Heere, tot eer van u naam. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Geliefdes, kom ons lees uit die boek Obadja, van die wat om nog nie gevind het, is een hoofstuk. En dis net hier, dis in Amos, net na Amos. Ons lees Obadja vanaf vers 1 af. Die openbaring wat Obadja ontvang het, so sê die Here my God oor Edom. Ons het 'n boodskap ontvang en dit kom van die Here af. Daar is 'n boodskapper onder die nasies rondgestuur om te sê, maak klaar, kom ons gaan maak oorlog teen Edom. En die Here het gesê, Edom, ek maak jou 'n klein volkie onder die volke. Jy sal glad nie meer gereken word nie. Jy is deur jou vermetelheid, deur jou, daar staan letterlik, hoogmoed gelei, mislei. Jy wat daar in die klipskeure sit, wie se woonplek hoog in die berge is, jy wil dink, wie sal my hier afkry, grond toe? Al bou jy daar in die hoogste, soos 'n aasvoël, al sit jy jou nes tussen die sterre, ek sal jou daar afhaal, sê die Here. As die wolf rowers in die nag na jou toe kom, sou jy nie bly stil sit nie. Al steel hulle net tot hulle genoeg het, as ander jou wingerd kom afoes, sou hulle van die druiwetrosse laat agterbly. Maar jy, land van Esau, sal gefyn kan word. Alles wat jy weggesteek het, sal gestroop word. Al jou eie bondgenote sal jou oor jou grense jaag en jou in die steek laat. Jou eie vriende sal jou rompel, mense vir wie jy kos gegee het, sal vir jou strikke stel, waar jy dit nie verwag nie. Dit is wat daardie dag sal gebeur, sê die Here. Ek sal die wyse mense uitroei uit Edom, ek sal die slim mense uitroei uit die bergland van Esau. Jou dapper vegters sal bang word, Teman. Al die mense sal uitgroei word uit die bergland van Esau. Oor die moorde op jou broer volk Jakob, oor die geweld teen hom sal jy verslaan word, uitgeroei word vir altyd. Die dag toe vreemdes die bevolking van Jakob gevange weggevoer het, het jy afsydig daar gestaan,
toe uitlanders die poorte van Jerusalem binne gegaan het en oor hom begin loetjies trek het, was jy aan hulle kant. Jy moes jou nie daarin verlekker het, dat jou broer se dag gekom het nie. Die dag toe die ongeluk omgetref het, jy moes nie so bly gewees het oor wat gebeur het met die mense van Juda, die dag toe hulle omgekom het nie. Jy moes nie so uit die hoogte gepraat het, die dag toe die ellende hulle getref het nie. Jy moes nie die poorte van my volk binne gegaan het, die dag toe die ramp omgetref het nie. En jy moes jou ook nie verlekker het in sy ongeluk, die dag toe die ramp omgetref het nie. Jy moes nie sy besittings geroof het nie, die dag toe die ramp omgetref het nie. Jy moes nie by die kruispaaie gaan staan het nie, om sy vlugtelinge dood te maak nie. Jy moes nie sy oorlewendes uitgelewer het, die dag toe die ellende omgetref het nie. Die dag van die Here is naby vir al die nasies. Wat jy gedoen het, Edom, sal aan jou gedoen word. Jou dade sal op jou eie kop afkom, soos julle, my volk Jakob, die oordeelsbeker moes drink, op my heilige berg. So sal die ander nasies dit drink, maar sonder ophou. Hulle sal drink en hulle sal sluk, en hulle sal word asof hulle nooit bestaan het nie. Maar op Sionsberg sal daar uitkoms wees. Dit sal weer 'n heilige plek wees. Die volk van Jakob sal weer in besit neem wat aan hom behoort. Die volk van Jakob sal die vuur wees, die volk van Josef die vlam, die volk van Esau die strooi. Josef sal hom brand en hom verteer. En van die volk van Esau sal niemand oorbly nie. Die Here het dit gesê. Mense uit die suidland sal die bergland van Esau in besit neem. Mense uit die laafveld, die gebied van die Filistyne. Jakob sal die Efraimsvelde in besit neem en die veld van Samaria. Benjamin en Gilead. Dieselfde Israeliete wat in ballingskap weggevoer is, sal Kanaan in besit neem tot by Sarfat. Die mense van Jerusalem, wat nou ballinge in Sefarad is, sal die stede in die suidland in besit neem. Die bevrydes op Sionsberg sal optrek om oor die bergland van Esau te regeer. En die heerskappy sal aan hom behoort, aan die Here behoort. Ons het die hele hoofstuk gelees, want dit verduidelik en gee mens bietjie agtergrond wat hier aan gebeur. Nie lank terug het julle ook 'n preek gehad uit Obadja, so niemand kan sê dat hulle nog nooit 'n preek oor Obadja gehad het nie, maar ek het vorige Sondag gesê, die tweede minste geleese boek in die Bybel is Nahum, en die minste geleese boek volgens navorsing is Obadja. So dis die boek wat deur die minste gelowiges gelees is. Mens hoor nie baie preke oor Obadja nie. Julle het dus onlangs 'n preek gehad en daarom vandag ook 'n tweede preek. Ek het gesê ons gaan uit hierdie twee boeke preke hoor. Ons weet min van die skrywer. Volgens die Bybel is daar 13 Obadjas in die Bybel. 3 van hulle is dieselfde persoon waaroor daar gepraat word. Ons weet eintlik niks oor hierdie Obadja. Ons weet niks. Dis altesaam dis 11 mense wat se naam Obadja was in die Bybel. En dan in 586 voor Christus het hy hierdie profesie gekry. Dit is rond die tyd wat die ballingskap plaasgevind het. U sal dus onthou, vorige Sondag het ons gehad oor die Assiriërs wat gekom het, wat Jerusalem weggevoer het, en die 10 stamme ryk, wat Israel weggevoer het, en die 10 stamme ryk het heeltemal verdwyn. 2 stamme ryk het oorgebly, en nou kom die Babyloniërs. Nou kom die mense van Babel en hulle kom en voer die 2 stamme ryk weg. En dan is daar 'n ander party hierby. En dis die volk van Edom. En jy kan Obadja hierdie hoofstuk, hierdie boek indeel, hierdie profesie indeel in 2 gedeeltes. Die eerste gedeelte is vanaf vers 1 af tot en met vers 15. En vanaf vers 16 af is die tweede gedeelte. 1 tot 15 gaan oor die oordeel oor Edom. En die laaste gedeelte gaan oor die vergelding of oor die redding of die regverdigmaking van dit, die onreg wat daar plaasgevind het deur die eeue. Nou as 'n mens besef Edom, en ons besef dit ook uit hierdie gedeelte, is het gewoon suidoos van die Dooie See. Edom is nie 'n baie groot land gewees nie. Edom het werklik ontsettend bergagtig en as een mens die geskiedenis lees en sal my sien, dan word 'n paar name genoem. Daar word gepraat van Edom, daar word gepraat van
Esau, dan word ook gepraat van Teeman. Teeman was Esau se kleinseun gewees, terloops. Dit is dus alles verwysing na twee verskillende volke wat baie nou aan mekaar gebonde was. En op die dag van die wegvoer, en dis dit wat hier verwyd word vir Edom, en hulle het geen hulp gegee nie. Hulle het gesit in hulle hoogmoed. In hulle hoogmoed het hulle gesit en gekyk na wat gebeur. Onbetrokke, nie gehelp, niks gedoen nie. Hulle het, nadat Jerusalem die geplunder is, het hulle gegaan en dit wat oorgebly het, en dit van die mense, dit kan een mens ook lees in jou buitenbybelse bronne, dit van die mense wat nog daar was, want kyk, hulle het net die swakste en minste bruikbare mense vir die Babyloniese Ryk achtergelaat. Bittermin van hulle in Jerusalem. Een handjie vol, en die is ook deur die Edomiete geplunder of vermoor. Hulle het Jerusalem heeltemal met dit wat oor was, het hulle gevat. Hulle het al die vlugtende Israeliete of doodgemaak, die Edomiete, nie die Babyloniërs, het of hulle doodgemaak, gevangen geneem, oorgelever aan Babel. En hulle het hulle verlustig in die feit dat Israel, Juda, die twee stammerryk weggevoer is, en dat op daardie stadium hulle gedink het, daar is niks meer oor van Israel. Met ander woorde, die 10 stammerryk is al een hele ruk weg, 2 stammerryk is weg, Jerusalem is daar verbuit. En waarom? Dit lê alles in die geskiedenis wat gaan oor Jakob en Esau. Dit lê alles daarin, want dis die nageslag van hierdie tweeling. Ek dink ons allemaal ken die geskiedenis van Jakob en Esau, die tweeling, die een wat sy naam Skelm was, of Bedrieër, want dit is letterlik wat Jakob beteken, en Esau was sy broer, en Esau was die oudste, die hele eersgeboorterecht, die al die gegevens daaroor, ons gaan nie dit spreek vandag, kyk, maar ek kan dit gaan lees, in Genesis 25, gaan lees daar rond die hele geskiedenis, alles wat daar plaasgevind het, rondom Isaac, Rebekka, Jakob en Esau. Ons weet ook, as jy Hebreërs 12 lees, vers 16, dan word daar gesê oor Jakob, oor Esau word gesê, hy was goddeloos en een man van slegte sedes. Die Nuwe Testament gee vir ons iets daarvan. Ons weet ook, hy het twee vrouwens gehad en was heidense vrouwe. En as Israel, en dit was dus een groot stryd, ons weet Jakob moes vlug, en dit was voortdurend die stryd oor eiendom, oor dinge wat Esau gemis het nadat hy sy eersgeboorterig verkoop het aan Jakob. Maar Jakob met sy bedreerij was toe nog nie Israel. Israel was die een wat met die Here geworstel het, by die Jabok, en het 'n nuwe naam gekry. Sy naam was toe Israel, nie meer Jakob nie. En vandaar was daar 'n spanning gewees, al die pad. Dit was oënskynlik opgehef, toe hulle mekaar ontmoet het, en Jakob geskenke gestuur het vir sy broer, nadat hy van Laban af teruggekom het. Dis alles een stukkie geskiedenis, net in baie kort samenvatting daaroor, wat ons in die Bybel lees. En dan weet ons, die volgende keer wanneer ons iets te doen kry met die nageslag van Esau, was wanneer die volk van Israel op die trek tuin uittrek op pad na Kanaan, wil hulle deur die grond van Edom gaan, en Edom sê, onder geen omstandighede kan julle deur ons grond reis. Selfs al onderhandel hulle, het Edom geweier. En die kern van hierdie hele ding, die kern van hierdie hele spanning wat hier is, is die feit dat op hierdie stadium was Edom ontsettend, en dis die woord waarom ek ook gesê, hoogmoed, as jy gaan lees in vers 3, Jy is deur jou vermetelheid mislei, sê in die Nuutere vertaling, jy is deur jou hoogmoed mislei. Later kom ons weer achter dat die Here weer praat oor die hoogmoed van die volk, en dit is die wortel van die probleem. Geliefdes trouwens, en dis een van die redes wat as het ware, asof Edom neergekyk het op Israel wat vernietig word, en dis eintlik twee volke wat uit dieselfde moeders kom. Twee volke, skus die klank verdwyn nou en dan. Twee volke wat uit dieselfde moeders kom. En
dit moes anders geloop het. Dit moes nie gewees het dat Edom Israel verraai het, uitgelewer het, gemoor het, geplunder het, eintlik gelag het. Hulle verkneukel het in hierdie benaar, hierdie doodsangs waar die volk van die twee stammeryk volk van Juda was. Maar dit gaan op die ou einde oor hulle hoogmoed, dat hulle gedink het, ons is beter, ons is onaantastbaar, ons het vestings in die berge, niemand kan ons aanraak nie, en dat hulle dus hulle self verhewig gevoel het, en dit waarom die Here sê, ek maak jou 'n klein volkie, jy sal glad nie meer gereken word nie. Let is in die eeuwe, is daar volke en mense, en ja, miskien moet ons eindelijk begin, waar begin hoogmoed? Want dit was die hele probleem waarteen die Here dit elke keer het. En as gevolg van hulle hoogmoed, hulle self beter te ag as ander, het daar 'n verskriklike klomp dinge gebeur. En dan besef 'n mens in die wêreld staan daar volke op en is daar mense wat voel hulle is slimmer, beter, meer geleerd, meer bevoorreg, lyk beter, voel beter. En hoogmoed is deel van die mensdom. Trouwens, hoogmoed het al plaasgevind voor die aarde, voordat die planeet aarde die die Here God verander is, dat daar mense op kan wees. Hoogmoed is eeuwe daar voor die aarde. Dit was die eerste buiteaardse sonde waarvan ons lees. Want dit het gebeur met die Satan. Dit was die Satanse groot fout. Jesaja 14 vers 11 tot 17, jy kan het maar gerus gaan lees. En daar staan ook letterlik eintlik dat Satan sy hoogmoed het om wormkos gemaak. Dat die maaiers om sal vreet. Esegiel 28 vers 13 vers 17 tot en verder. Vers 17 sê, jou skoonheid het jou hoogmoedig laat word. Die Satan, Lucifer, engel van die lig, prins van die engele, was die mooiste engel, en hy het in sy hoogmoed besluit, hy wil God wees. En die onverklaarbare hiervan is, broeders en susters, dat wanneer die Satan in Godse lig baai en leef, en daar die hoof van die engele magte is, die prins van die engele, prachtig, ondanks Godse grootheid, 1/3 van die engele magte hom volg in sy hoogmoedstog. Ons lees, as jy in die Nuwe Testament kyk, in 1 Timoteus 3 vers 6, dan sê Timoteus ook, moenie, dat mense moenie jong christene wees, om 'n sekere posisie te kry, want so iemand kan hoogmoedig verwaand word, en in die oordeel kom, waarin die duivel hom laat beland. Die Satan se hoogmoed het hom nie gebaat nie. Hy het nooit God geword nie. Hy kan nie. Hy is gemaak deur God. Hy is nie naby God. Maar in sy hoogmoed het hy gedink, hy kan God wees. En die Satan verlei Adam en Eva. En hy verlei die mens tot hoogmoed. Want hy sê, as jylle van hierdie boom eet, sal jylle wees soos God. Hy verlei die mens om te, en wat hy aanbied die vrug, is die pad om God te wees. En geliefdes, en dis waarom hierdie gedeelte, hierdie klein boek, hierdie kortste boek in die Ou Testament, met ons praat. Want ons leef deur die eeuwe, met mense wat God wil wees in hulle eie lewe. Kyk maar na die toring van Babel. Kort nadat die Here lewe op hierdie aarde gegee het, relatief kort. As dit duisende jare. Sê die mensdom, nou bou ons 'n toring wat tot aan die hemel reik. Geliefdes, dit was dalk 'n bittere mooi groot toring. Maar as ons met ons kennis van vandag kyk,
na 'n toringkie op 'n klein planeetjie in 'n klein sonnestelseltjie in die heelal. Hoe lagwekkend moet dit nie wees as die mens in sy grootheid dink. Hy is God. Terwyl God alles al hierdie gemaak het en in sy hand hou. Maar dit is die een ding van die mens wat self wil bepaal. Ek is baas oor my eie lewe, oor wat ek doen, waarin ek op pad is. En dit lê in hierdie hele stuk geskiedenis. Dis wat die Satan gebring het. Dit was die val van die mens. Hoogmoed. Nie omdat die vrug lekker gelyk het nie. Maar wat was die motief? As jy hiervan eet, sal jy word soos God. En die mens het soos God vir homself geword. Dit was miskien die een keer wat die Satan nie gelieg het nie. En deur die eeue het hoogmoed gebly in die mens. En dis wat die probleem is van Edom. En die Here sê, hy breek dit af. Dit sal nie meer bestaan. Edom sal klein word. Al is hy soos 'n aasvoël. Weet, sommige vertalings en die vorige preek het ook gesê, is dan letterlik 'n roofvoël, nie 'n aasvoël. Maar die keuse was om dit soos 'n aasvoël en meer vertalings ook te maak. Al is jy soos 'n aasvoël op die kraans, gaan ek jou gooi, dat jy soos 'n hoender op die aarde hardloop. Dis letterlik omtrent iets van die beskrywing. Die Here sal hom kortwiek, sy vlerke sny. Want dis die woord kortwiek, beteken jou vlerke word gesny. En dis wat Obadja sê. Die basis hiervan is, geliefdes, dit praat met ons. Dit praat met die moderne mens, wat self sy lot sal bepaal. As ons hierdie gedeelte lees, dan wonder 'n mens maar waarom het dit gebeur. Wat lê hier agter? Wat sit hier agter dat Edom neefs en nigte van hierdie mense wat hier is, eintlik? Verre familie, soveel vreugde gekry uit die vernietiging van Jerusalem. Waarom? Dit het dieselfde bron. Dit het dieselfde bron probeer, die Satan probeer soveel moontlik van Juda vernietig, want hy weet van wat in Genesis 3 vers 15 staan. En hy sal jou die kop vermorsel. Hy weet as Jakob sy seuns seën, dan sê hy uit Juda. En dan word daar 'n belofte aan Dawid, aan Abraham. En dis kom die Here 'n oorblyfseltjie gelos het van hierdie verspotte volk Israel. Sodat sy seun gebore kan word. En dis waarom Esau in so probeer om dit sy nageslag, Edom, probeer om Israel te vernietig, dat niemand en niks oorbly nie. Sodat die Here Jesus nie gebore kan word. Dit is die bose wat hier kom en dit bring in die mense lewe. Liefdes, en as die Here Jesus 600 jaar later gebore word, weet u wie is die eerste een wat hom probeer doodmaak? Herodes, 'n Edomiet uit die nageslag van Esau. As daar ooit een was wat vanaf die troon, vanaf die hoogste, die een wat hoog in homself was, wat deur wie alles gemaak is, as daar een is wat neergedaal het, was dit die Here. Wat het geen roof geag het, sê die ou vertaling in Hebreërs, om die gestalte van 'n dienskneg, van 'n slaaf, van 'n kind, van 'n klein embryo in die buik van 'n vrou te word. Dis wat Christus bereid was om te wees. Dis wat hy bereid was om te wees. Geliefdes,
En as hy hier op aarde is, dan wil Herodes, dan wil Edom hom doodmaak. Die haat tussen die saad van Esau en die haat tussen die saad van Jakob. En as hy op die aarde is, die een wat die hoogste van alle tye was, dan word hy gespoeg, dan word hy verneder, dan het hy nie plek om sy kop neer te sit, dan hang hy naak aan 'n kruis, dan word hy niks. En dan dink die Satan, hy het sy vyand verslaan, en in sy hoogmoed, laat hy die mensdom uitroep, kruisig, kruisig om, die een wat soos 'n slaaf geword het, liefdes, en dan oorwin hy, nie deur hoogmoed, deur nederigheid, die een wat voete gewas het, die een wat sê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, die een wat gesê het, dis volbring, dis die hoogste val wat daar ooit was, tot in 'n graf, en hy oorwin, die nageslag van Jakob oorwin, want soos ons vorige Sondag gesê het, God is getrou aan wat hy beloof, wat hy sê, en as hy sê, en dis miskien die hele belangrikste vers in die hele boek, in die hele hoofstuk, die bevrydes sal op Sionsberg sal optrek oor die bergland, en om oor die bergland van Esau te regeer, die heerskappy sal aan die Here behoort. En dis die laaste vers. Die heerskappy sal aan die Here behoort. Volmoed van hulle eie hoogte gaan die mensdom deur die eeuwe voort. Gaan die mensdom soos Edom voort. En in elkeen van ons leef iets van Esau. Iets van die hoogmoed dat ek self ek kan. Enige iemand wat 'n kind groot gemaak het of kinders ken, weet wat sê, 'n 2-jarige, ek self, ek sal, ek. En dit eindig eintlik nooit by die mens, behalwe as die gees kom en die hart verander. En vanaf ek gaan dit na hy en u. Geliefdes, ons kan 5 lesse leer uit hierdie gedeelte. God bepaal die geskiedenis. Dis in sy hand. Hoogmoed is 'n leuen deur die eeuwe wat jou laat dink ek is in beheer en ek is onafhanklik. Die derde een is, God haat hoogmoed. Die vierde een is, dit wat ons lees in vers 15, ek kan dit gerus maar weer lees, daar staan, die dag van die Here is naby, naby vir al die nasies, wat jy gedoen het, Edom, sal aan jou gedoen word. Jou dade sal op jou eie kop afkom. Trots saai maai wat hy saai, is die vers 5 en vers 17. Sê hulle vrede kom, vir die wat nederigheid is. Dus, as ons hierdie gedeelte lees, dan kan ons nie op die kant staan, soos Edom. Want Edom het op die kant gestaan en gekyk wat gebeur het. As ons hierdie gedeelte lees, dan moet ons in ons eie lewe ten diepste gaan soek, wat is daar nog op wie ons vertrou? Die wêreld is uitdagend. Ons is God. Ons sal vrede bring, liefdes, as gelowige, hoort ons te kyk na wat hoogmoed is daar ook in kerke, in gemeentes, in liggame van die Here onderling, in kerkverbande, dat die een dink, ons is beter as die ander. As die Here kom, dan is daar werklike vrede. Ek wil u oproep tot hoogmoed. Want jy kry 2 soorte hoogmoed. En die een is 'n mens wat hoog dink van sy eie moed.
En jy kry gelowige wat se moed kom uit die hoogte. En dis al wat ons het. Dit gee ons moed. 2 Korinte 4 sê, ons word nie moedeloos nie. Al gaan alles agteruit. Want hierdie lewe is vir 'n oomblik. Ewigheid is wat voor lê. Ons moed lê in die hoogte. Hy gee ons moed. Dis Christelike hoogmoed. Die regering van die toekoms, die heerskappy, behoort aan die Here. Amen. Geliefdes, kom ons bid saam. Here ons God, ons is soms so moedeloos te midde van ons eie hoogmoed. Maar as die Gees in ons werk en die woord met ons praat, Here, dan skep ons moed. Dan gee U moed. Dan is ons moed gerig op die hoogte. Nie daar waar mense soos aasvoels sit, maar verby die berge, verby die planete. Ons moed lê in U troon, in die feit dat U regeer, in die feit dat die heerskappy aan U behoort. Dit is ons moed. Here, ons kom voor U en ons bely dat daar iets van U so in elkeen van ons oor is. Die hoogmoed van Edom, wat dink ons sal self sorg. Ons sal self, maar Here, ons kan niks. Die heerskappy behoort aan U en ons moed lê in U. Hoër as wat enige mens ooit kan wees of dink. Ons dank U, Here, dat U is wie U is en dat ons U mag dien. Ons kom ook, Here, met ons gebrokenheid en ons menslikheid, ons kleinheid, ons nietigheid na U en ons buig voor U neer en ons aanbid U. Laat U wil geskied, Here, ook hier in U gemeente, waar van ons lede veg vir hulle lewe op hierdie oomblik, waar soveel geliefdes gesterf het, waar soveel mense siek is. Maar ons juig in U. Ons juig oor lewe wat meer is as hierdie. Maak ons dankbaar. En Here, in ons kleinheid, in ons nietigheid, onder leiding van U Gees, prys ons U met onuitspreeklike dankbaarheid. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Daar is geleentheid om die liefdegawe af te dra terwille van die diakonale hulp vir hulle wat nie so bevoorreg is nie, en dan sing ons as ons slotsang Psalm 99 en daarvan die eerste en die vyfde verse.
Liefdes, ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met u almal. Amen. Liefdes, afkondigings namens die kerkraad, ons het met attestaat vanaf die Gereformeerde Kerk van Valhard, Henny en Sanet Swart, hulle is nie vanoggend by hierdie diens nie, is eintlik vir ons iets van ou bekennis, hulle dogter was Annie, was 'n hele ruk hier by ons, so ons is dankbaar dat hulle hier by ons is, ons gaan ook hulle in die nabije toekomst hier verwelkom, hulle was al baie keer in ons eredienst gewees. Dan net 'n praktiese iets, daar is 'n horlosie wat opgetel is, 'n man se horlosie tussen die motors, is enigeen dit wat graag het, Marie het die horlosie. Goed, dan lief en leed, die broeder Gerrit Breed is opgeneem in die hospitaal, ook met COVID, jy weet dat Tilly is ook in die hospitaal, en dit gaan baie sleg. So ons, hulle is nou die hele week in een kamer gewees, maar Tilly is nou geneem na een ander saal, en dit gaan vandag besonder sleg met haar. So ons draal hulle op aan die Here en vra dat hy by hulle sal wees. Dan Mimi Roots en Chart Roots Junior het ook al twee COVID. Mimi is in George in die hospitaal, dit was nie plek in hierdie hospitaal nie, so ons denk ook aan hulle. Draal hulle op en ons bid ook vir haar hele familie. Dan broeder Lou Klopper, om van komende woensdag kry hy knievervang, dis hy tweede een, ons draal hulle op aan die Here en is dankbaar dat hulle dit kan doen en is goed. Dan afgelopen week het André Stiele ook pas aangeer gekry en ons bid vir allemaal wat siek is en wat in die gemeente ingrepe kry, wat bestraling kry, wat chemotherapie kry. Dit gaan beter met Johan en Melanie van Dijk, al twee van hulle het COVID, en dan, maar het gaan nie goed met Willie de Klerk Junior, jy weet, hy het Wegener's siekte, wat is die siekte, laat ek een mooi ding voor dit sê, ek dink so, is, ja. Maar ons dink aan hom, dit gaan baie, nie baie goed nie, en is al baie jare, hy mag ook, omdat sy immuunstelsel so laag is nie, in die midde van mense kom nie, en ons denk ook aan hulle en draai hulle as die hele van die familie op, vir hom en Solet besonder. Is daar nog lief en leed, broeders en sisters, ek het Hendrien van der Walt sy moeder is gisteroggend oorlede, ek weet Chris en Etna sy broer is oorlede, Chris wat ook, wat Etna ook wat in die laaste tyd baie by ons in ons gebede was, daar is eintlik soveel familielede wat oorlede is in die laaste tyd, dat mens huiver om net een of twee uit te sonder, maar ons dink aan elkeen wat familielede verloor het. En dan, ek dink nog lief en leed, broeders en sisters. Verjaardag, dis groot redes op dankbaarheid, Genevieve Buys, baie geluk Genevieve. Baie geseën dat jy mag saam met ons verjaar, mag het een mooi jaar wees en mag jylle gezondheid goed wees hierdie jaar. Dan en broeder Johan van der Walt in Fynbos Hoogte, hy verjaar morgen, ek dink is sy eerste verjaardag by ons, baie geluk aan broeder Johan. Dan Rina Breed, die 7e verjaardag 4, dis Rina Breed, Marieke de Klerk, Peter Prinsloo en Marcel Venter, baie baie geluk ook aan hulle allemaal, ek dink by die tweede dienst sal ons van hulle hier sien, maar baie geluk en baie seën vir hierdie jaar. Dan daar verjaar ook 4 die 8ste Cornita Besuidenhout, een van ons jong moeders in die gemeente, Marita Kotse verjaar ook die 8ste, Rina Kreer die 8ste en daar niemand verjaar die 8ste. Baie baie geluk aan allemaal van hulle, mag die Here by julle wees in hierdie jaar. Dan die 10de
vir jou daar in menigte. 6 vir jou die 10de. Bets Lou van Danabaai. Bets en Arthur ook baie geluk ook met haar verjaardag. En dan Emma Roo van Gourits. Baie geluk met Emma met jou verjaardag. Okkert van die Berg, ons moet maar dit seker uitsonder en verdientjie sê, baie sterkte. Wat ook vir jaar die 10de, Elaine van der Linde wat vir jaar die 10de, Melanie van Dijk wat die 10de vir jaar, baie geluk aan haar en Christine van Rooyen, een van ons nieuwe lidmate wat ook die 10de vir jaar, baie geluk ook aan hulle. En dan die 11de vir jaar, Gerda Potgieter, Marieke Redlinghuis en Johanne van Bouillon, baie, baie geluk aan almal. Met hulle verjaardag, ook vir almal wat saam met ons luister en meekyk, baie, baie geluk ook met julle verjaardag. Is daar nog afkondigings, broeders en susters? Louna? Ok, en net een vraag, ja, by die tweede diens gaan die jeugd dit oorhandig. Maar nou gaan al die vrouens een bosie blomme hier buiten kry. So asjeblief, moet nie by een ander deur uitvlug nie. En die mans, as jy nou alleen hier is, vat vir jou vrou een bosie blomme as jy. Julle is, mag julle baie seën ontvang in die week. Sê dit vir jou aan rotier. Ok. Sien, die luidspreker sit achter daai ding. Maar jy praat achter my en as ek dan krap nie so dan, dan mis ek iets. Sê vir